Goeiemôre broeders en susters. Baie hartlik welkom by ons in die erediens. Ons collectus is vir die diakonie. Dit is in die sakkie met die strikkie om en die ander collecte is vanoggend vir die kas vir teologiese studente. Daar's geen Bybelstudie hierdie week nie en geen funksies of bijeenkomste by die kerkgebou of in die kerksaal hierdie week nie. Aan almal wat verjaar gedurende die week, die name is vir u in die koerier gepubliseer en ons bid u 'n mooi dag en 'n pragtige nuwe lewensjaar in die Here se hand uit. Ons versoek u net om tydens die erediens asseblief deurgangs u maskers te dra. Kom ons buig ons hoofde. Ons hulp is in die naam van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het en trou bly. Geliefde gemeente, genade, barmhartigheid en vrede word u ryklik geskenk van God ons Vader en Jesus Christus ons Here deur die kragtige werk van die Heilige Gees. Amen. Nadat die Here ons geseën het, kom ons loof hom met ons lofpsalm. Ons staan dan sing ons Psalm 33, die 4de vers. Yeah.
Gemeente, ons luister vervolgens naar die afkondiging van die wet van die Here. Daarna antwoord ons op die Here se wet met die sing van Psalm 119. Ons sing daarvan die vierde vers. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê, ek is die Here jou God wat jou uit Egypte land uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gestene beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is of van wat onder die aarde is of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek die Here jou God is die jaloerse God wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie uitlik gebruik nie, want die Here sal die een wat hy naam uitlik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Bedenk die Sabbatdag dat jy heilig, 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter of jou diensknegt of jou diensmaag of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie egbreek nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie, jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy diensknegt, of sy diensmaag, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Julle is om van die landse vrug te bring.
dit was juist die tijd van die eerste rijp druiwe. Hulle het toe die land gaan verken van die Sitwoestyn af tot by Rego, by Lebo Hamat. Hulle het deur Suidland getrek en by Hebron gekom, waar Achiman, Sesai en Talmai afstammel in Kenak gewoon het. Hebron is reeds 7 jaar voor die Egyptiese stad Suman gebouw. Toe hulle by Ekol spruit kom, het hulle daar een rank met een druiventros afgesny. Twee van hulle het dit aan een stok gedra, saam met een paar granate en vye. As gevolg van die tros, wat die Israëlieten daar afgesny het, het hulle die plek Ekol spruit genoem. Nadat hulle die land 40 dae lang verken het, het hulle teruggegaan. Die verkenners en toe by Moses en Aaron en die hele vergadering van die Israëlieten by Kades in die Paranwoestyn aangekom. Daar het hulle aan Moses hulle en aan die hele vergadering verslag gedoen en vir hulle die vruchte van die land gewys. Hulle het aan Moses gerapporteer en gesê, ons het in die land gekom waarin u ons gestuur het. Dit loop oor van melk en honing en hier is van sy vruchte. Maar die manne wat in die land woon is sterk en die stede is versterk en baie groot. Ons het ook die nasate van Enak daar gesien. Die Amalekiete woon in die Suidland, die Hittite, Jebusiete en Amoriete in die bergveld en die Kanaaniete by die see en langs die Jordaan. Kaleb het echter die manne wat met Moses praat stilgemaak en gesê, ons moet beslis optrek en die land in besit neem, want ons kan dit doen. Maar die manne wat saam met hom gegaan het, het gesê, nee, ons kan nie teen daar die mense optrek nie, want hulle is sterker as ons. Die manne het toe een slechte gerug onder die Israëlieten versprei oor die land wat hulle verken het. Hulle het gesê, die land wat ons gaan verken het, is een land wat die lewe vir sy inwoners onmoontlik maak en die mense wat daar woon, wat ons daarin gesien het, is allemaal baie groot. Die Enakiete stam van hulle af. Ons was so springkane in hulle oor en so was ons ook in ons eie oor. Daar die nacht het die hele volksvergadering aanhoudend gekla. Al die Israëliete was in verset teen Moses en Aaron en die hele vergadering het vir hulle gesê, as ons maar in Egypte of in hierdie woestyn gesterf het, waarom het die Here ons na hierdie land toe gebring, net om doodgemaak te word, ons vrouwens en kinders sal krygsgevangenes word, is dit nie vir ons beter om na Egypte toe terug te gaan nie? Hulle het toe vir mekaar gesê, kom ons kies een leier en gaan terug Egypte toe. Moses en Aaron het toe voor die hele vergadering van die Israëlieten, wat daar saam was, op hulle knieën geval. Ook het Josia die seun van Nun en Kaleb die seun van Jefune, manne van saam, wat saam die land verken het, hulle klere geskeur en vir die hele vergadering Israëlieten gesê, die land wat ons gaan verken het, is een buitengewone goeie land. As die Here ons goedgesind is, sal hy ons na hierdie land inbring en dit aan ons gee, een land wat oorloop van melk en honing. Julle moet net nie teen die Here in opstand kom nie, moet ook nie vir die mense van die land bang wees nie, want ons sal hulle maklik verslaan. Hulle gode sal hulle nie kan beskerm nie, die Here is by ons, moet nie vir hulle bang wees nie, maar die hele vergadering het gedreig om vir Josia en Kaleb met klippe dood te gooi. Ons lees dan tot sover. Ons wil dan hierdie geskiedenis in die prediking met u behandel en in die besonder let ons na die woorde wat die Israëliete gesê het in vers 3 van hoofstuk 14. Waarom het die Here ons na hierdie land toe gebring net om doodgemaak te word? Ons vrouwens en kinders sal krygsgevangenes word. Is dit nie vir ons beter om na Egypte toe terug te gaan nie? Broeders en susters, kom dat ons nou verenig in gebed. Ons barmhartige God en hemelse Vader,
Ons loof en ons dankie dat ons op hierdie rustdag hier saam kan wees om in hierdie eredienst saam met u te vergader. Ons loof en ons dankie dat daar so baie mense is wat vanoggend saam met ons kan inskakel en wat ook hierdie belewenis met ons kan deel. Want ons weet, u ken elkeen van u kinders oor die lengte en die breedte van die wêreld en u sal nie een van hulle ooit vergeet of ooit verlaat nie. Daarom voel ons vanoggend welkom wanneer ons aan u voete kom sit en voor u heilige troon verskyn. Ons bid vir elkeen, Here, wat in hierdie tyd opkyk, wat na u toe roep, in hierdie swaar tyd van beproeving wat ons op hierdie stadium moet deurgaan, sit ons dan ons hande in u groot en sterk hand en ons vra dat u ons weer die krag sal gee om staande te bly, maar ook die bloos vertrouwe om altyd aan u te bly vashou, want ons weet wat in hierdie dag u krag en u liefde moet verkondig, sodat daar nie moet opgegee word nie, en sodat daar nie onnodig geloofsvrae gevra word nie, en sodat daar nie twyfel sal wees nie. Wil u die werk van u kerk seën, ook waar dit dikwels onder swaar omstandighede gepaard gaan. Heer onsse God, ons bid in hierdie tyd vir hierdie land van ons regering, hulle wat u aangestel het om as leiers te wees van al die verskillende partye, wil u tog ook hulle insig en die wil gee om dit wat reg is te doen in hierdie tyd van regering. Wil u ons versterk in ons stryd teen die bose en wees nou saam met ons wanneer ons almal so saam rondom u heilige woord vergader. Ons vra dit in ons Here Jesus Christus se naam. Amen. Broeders en susters, ons gaan nou met die oog op die prediking van die Here se woord weer saam sing. Kom ons sing Psalm 105. Daarvan sing ons vers 20 en vers 23. Yeah.
Christus, my dinge wat met de mens gebeur, of wat van de mens verwacht wordt, lijkt dikwijls so onverklaarbaar, maak dikwijls nie vir ons sin nie. Baie keer lijkt het alsof jij op een afgrond afstuur. En dit maakt dat jij niet meer kan zien om verder te wil gaan. Nou, zo'n toestand kan natuurlijk groot worstelen bij een mens veroorzaak en neerbring. Dan word daar gevra, waarom bring die Heere my op zo'n pad? Dit raakt voor mij onmoontlik om aan te gaan. Vooral als ik die dingen probeer verstaan, tegen elkaar opweeg, dan begin ik elke keer vir my meer onmoontlik lyk om te kan aanhou en te kan uithou. En dit is in so 'n tyd wanneer die woorde kom soos ek sien nie meer kans nie. Of, ach, as het toch maar net anders kon gewees het. Of selfs woorde wat sê, ek wens ek was liever dood. Broeder en sister, het u al ook daar die bang om aan te gaan gevoel ervaar? Daai, ek sien nie meer kans nie. Luister dan na die gemurmureer van die Israëlieten wanneer hulle recht voor die land Kanaan, die beloofde land, te staan gekom het. Hulle is ook bang om aan te gaan, want het klink dan so onmoontlik, skynbaar bo menslik. Maar broeder en sister, moet nie vanoggend net na Israëls geklaar luister nie. Hoor ook die boodskap van die Here wat vir ons in hierdie geskiedenis ook vir vandag opgeteken lê. Wat ons lees hier, hoe die Here sy kinders oor 'n skynbaar onmoontlike weg lei. En om dit dan nou in hierdie geskiedenis raak te sien, is daar drie sake waarin ons gaan aandag gee. In die eerste plek let ons dan op hierdie skynbaar onmoontlike weg. In die tweede plek kyk ons na die moontlike weg. En in die derde plek sluit ons dan af deur te kyk na die enigste weg. Ons begin dan in die eerste plek die skynbaar onmoontlike weg raak te sien. Nou, ons het reeds gesien hoe dat die Israëlieten nie meer kans gesien het om aan te gaan nie. 10 van die 12 verspieders het die toestande in daardie land baie donker kom skilder. Daar is volgens hulle baie onoorkombare probleme. Israël sal nooit kan stand hou teen die Enakskinders nie. Die Enakiete was die reuse. En by dit alles is die land, sê hulle, glad nie so goed nie. Die land gooi sy bewoners af. Vol wantroue en mismoedigheid gaan die volk daar die nacht deur en hulle ween. En dan kom daar die opstandigheid met ter tyd wat wakker word in hulle harte. Skynbaar het die Here hulle tot vernietiging gelei. Ag, as hulle toch maar net in Egipte gebly het of in die woestyn gesterf het, dan was het al beter. Nou wil hulle tou opgooi. Liewer terug Egipte toe.
Sien u, broeder en sister, dit is bang mense hierdie. Dit is bang mense wat so optree. Vrees en onsekerheid het hulle beetgepak. En nou kyk hulle glad nie meer vorentoe nie. Maar hulle kyk nou agtertoe. Want hulle soek daar die valse gerustheid eerder as die uitdaging voor. Nou, hoe dikwels ervaar ons nie ook hierdie emosies in ons lewens nie. En meer nog, ons vrees en ons onsekerheid lei dikwels tot ongeloof in plaas van geloof. Hoe het Israel, net toe Israel, begin bewe, toe wantrou hulle op die Here? Wat is nou sy plan met ons? Alles is ewe skielik vir ons so duister. Die Here se werk in ons lewens is so onverstaanbaar. Wil hy ons nie dalk vernietig nie? Sien jy wat hulle nou al alles begin oorweeg? En as mens dit lees, dan dink jy by jouself, ach nee Israel, hoe het julle die Here leer ken om sulke goed te vra? As 'n verbondsgod vol liefde deur die tye, 'n God wat selfs met wonderwerke sy kinders aan die lewe gehou het. Het julle hom so geken? Of waar het julle hom geleer ken as een wat eintlik sy kinders wil vernietig? Kan u dalk daai vraag antwoord? Ook as ons bang en onseker voel, as ons voel hoe dit intree, dan moet u tog eerlik wees en antwoord, hoe het u die Here leer ken? Of bring daardie onsekerheid ook dalk met die tyd daai ongeloof in u hart teweeg? Is u ook soos Israel, wat eintlik oorwinning sonder stryd wil hê? Iemand wat wil ontvang sonder om te offer. Kyk net wat gebeur as gelowige mense God se majesteit en sy dade agter alles begin vergeet. Hulle word murmurerende mense. 'N klomp wat huil oor hulle probleme. En binnekort sommer 'n verwarde menigte word. Hoe gou gebeur so iets? Sien u broeders en susters, hoekom lyk die weg so skynbaar onmoontlik? Want hulle het op 'n punt gekom wat hulle God heeltemal miskyk. En daarom heeltemal die verkeerde, eintlik amper onnooselste vra. Hulle sien nou net hulle self raak. Hulle hele lewensvisie het rondom hulle eie situasie en eie persoon begin invou. Hulle sien hulle eie gerief, hulle eie gemak, hulle eie ek. So begin 'n mens vra en wonder en twyfel wanneer jy later net jou eie ek begin raak sien en jou eie ek gebruik om toetse mee te doen en aanvoelings mee te genereer. My eie betrekking, my eie posisie, my eie bankrekening, my eie werk.
gewonder, broeder en sister, ons verloor so makkelijk moed nie. Want dis so makkelijk die goed waarna ons begin kyk. Ons bid nie, ons bewe, want Godse weg lyk net eenvoudig so onmoontlik. Maar kom, ons bly nie net vaskyk teen hierdie huilende Israel nie, want in die tweede plek luister ons ook hoe hierdie deel in Numeri vir ons die moontlike weg antwoord vir ons bespreek. In die middel van hierdie sondige volk staan Josia en Caleb. Hulle, dit is 2-10. Met ander woorde, in ons manier van praat vandag sal ons sê, hulle die verkiesing verloor. Want hulle is nou in die minderheid. Maar interessant genoeg, as jy na die twee kyk, kyk net hoe mooi regop staan hulle. Hulle staan daar in Gods betroue. Deur die geloof sien hulle dinge net eenvoudig anders. Hoor nou net hoe radikaal anders beskryf hulle presies dieselfde sending wat hulle saam met hierdie ander 10 meegemaak het. Hulle sê dit is 'n buitengewone goeie land. 'N land wat oorloop van melk en honing. Nou as mens die Bybel lees, dan is dit asof jy daar vir 'n oomblik eintlik net wil stop en dan by jouself begin wonder maar hoe is so iets moontlik? Want hulle oë het mos presies dieselfde dinge gesien as hierdie ander se oë. Hoe kan hulle dan hulle verslag volledig anders oordra? Ag broeder en suster, dis eintlik tog eenvoudig om te verstaan. Wanneer 'n mens in 'n moeilike situasie dit met jou laat gebeur wat ons in ons eerste punt raak gesien het, as jy nie meer met 'n geloofsoog kyk nie. Iets wat ons gesien het baie maklik kan gebeur met ons as mense. Kyk, dan verloor jy sommer baie maklik perspektief. En dan later raak jy amper vanself, amper outomaties, raak jy swartgallig. Want om sonder die Here in 'n saak in te gaan, veroorsaak baie maklik dat 'n mens in jouself vinnig begin bang raak. Moed verloor. En dis wanneer jy begin terugkyk om te vra nou maar op watter stadium het dit eintlik nog beter gegaan? Ek soek dit weer. Dit word jou plan. Terugkyk. Josia en Caleb, wat hier staan, hulle staan nie so omdat hulle twee brawe manne is nie. Nee, hulle is eintlik baie nugter oor die saak en hulle rapport is eintlik 'n baie gebalanseerde verslag. In die nugterheid van die geloof is dit vir hulle eintlik baie eenvoudig om die waarheid te sê, 'n baie logiese saak. Sê kerels, as mens regtig mooi dink daaroor, sê hulle, nie soos wat julle dink nie, as mens regtig nugter daaroor dink, dan is die eerste ding wat jy moet raak sien in jou verslag, hierdie woorde, as die Here 'n welbehae in ons het, dan sal hy ons in hierdie land inbring en hy sal dit aan ons gee. Die Here is met ons, moenie bang wees nie. Vers 8 en 9. Dis hulle rapport. Sien u, presies dit is die vereiste om hierdie skynbaar onmoontlike pad wel te kan bewandel. Jy moet glo.
en om te glo, moet jy jouself vergewis van wie die Here is en hoe hy werk. Jy moet op God vertrou. Want kyk, geloofsgehoorsaamheid, geloofsoorgawe, bring op die ou einde geloofsversekering en geloofsvertroue. Dis die uitkoms. En dit is precies wat by Israel ontbreek het. En dit ontbreek baie dikwels ook vandag by ons. Die Here se weg kom vir ons baie keer as 'n onmoontlike saak voor. Skynbaar soveel onoorkombarehede, moeilikhede. En naderhand begin dit selfs lyk asof die Here ons op die verkeerde pad lei. Want al meer dinge begin verkeerd loop en allerhande opofferings begin nou vir ons nutteloos lyk. Stryd en aanhou lyk te vergeefs. Dat jy sê, dis net eenvoudig nie meer die moeite werd nie. En dan wil ons nie buig en bid nie, maar dis wanneer ons wil in opstand kom en wil omdraai. Maar broeder en suster, langs so 'n weg vind 'n mens nie rus en vrede nie. Ons vra word nooit so geantwoord nie en ons hart kom nooit op so 'n manier tot bedaring nie. Nee. Dit word al harder en meer bitter. En dan begin jy teen die Here murmureer. Intussen is die tragiese dat die skynbaar onmoontlike weg is inderdaad 'n moontlike weg. Vra maar vir die God van Josua en Caleb. Want hy maak dit moontlik. Selfs daar waar ons dit glad nie eers verwag nie. Of hoegenaamd nie eers as 'n opsie meer raak sien nie. Hy vra nie die onmoontlike van ons nie. Hy wys ons net daarop dat die skynbare onmoontlike wel moontlik is en ons moet dit net glo omdat hy dit vir ons sê en wys en verkondig en omdat hy dit alles in die verlede hoeveel keer al gedoen het sonder uitsonder. En as jy dan nou regtig wil terugkyk, kyk dan terug na soveel kere, ook in jy eie lewe, waar dinge so onoorkombaar gelyk het. En toe jy weer sien, hoe het God jou nie daar weer gelei nie? Miskien het hy jy selfs uit ontstaan en ander van ons sal glo as jy dit volgens vir ons vertel. Nou is die vraag, as dit so is, hoekom sal ons dan enige rede hê om te wantrou en bang te wees vir 'n moeilike pad wat dalk voor lê? Daarom vra of die pad moontlik of onmoontlik is nie, maar laat ons eerder vra of
ons self bevind die regte pad is. Dis die vraag wat die regte antwoord soek. Maar as dit die regte pad is, as dit die regte een is, sal God self maak dat dit moontlik mag wees. Sien jy? Daar is net een moontlikheid. En dis die pad van die geloof. Laat ons broeders en susters in die derde plek dan by hierdie pad stilstaan wanneer ons afsluit deur te soek na die enigste pad. Die Israeliete wat daar gemurmureer het en ongelowig teruggekyk het, weet jy, nie een van hulle het ooit in die land Kanaan ingegaan nie. Nie een nie. Hulle kinders het wel, maar hulle self het nooit daai voorreg gesmaak nie. Dink jy dit was heeltemal onmoontlik vir hulle om daarin te gaan? Nee, duidelik nie, want Josua en Caleb het wel hierdie belofte beerwe. Hulle het ingegaan, maar hulle het geglo dat hulle kon. En hulle het moeite gedoen om te verstaan hoekom en hoe dit werk. Hulle het op Godse belofte vertrou. Hulle het geweet dat het nie van hulle self afhang om 'n sukses te maak nie. En hulle het geweet, as God hierdie belofte nie hou nie, sal het die eerste keer in die geskiedenis wees wat so iets gebeur. En dit het gemaak dat hulle nie getwyfel het nie. Sê, mense, as jy verstaan hoe dit werk, sal jy weet, God werk nie so nie. Hy bring jou nie tot hier, en nou los hy jou nie. As dit is wat jy dink, ken jy hom nie reg nie. Hulle het geweet hoe dit werk. En daarom het hulle geen rede gehad om te twyfel nie. Laat ons daarom, broeder en suster, in krisistye nie opstaan en leer of twyfel nie, maar ons glo. En as ons sê glo, nie so net glo dat God daar is en dat God bestaan nie, maar glo dat hy ook in ons nood by ons betrokke is. Dat hy ook aan ons beloftes wil bied en ook ons wil seën met sy nabyheid en met sy leiding. Glo dat hy ook ons gebede sal verhoor, uitkoms vir ons sal bied en oor die skynbaar onmoontlike struikelblokke sal dra. Daarom ons alles aan hom oorgee en aan hom toe vertrou. Selfs al lyk dinge onmoontlik of selfs onbillik om op die pad te loop is om op die pad te loop waar Jesus Christus voor ons uitgeloop het. Hy het ook die skynbaar onmoontlike uitgewys toe hy die moontlike vir ons kom aantoon het. Hy het immers die dood oorwin. Wat is meer onmoontlik vir 'n mens as dit? En omdat God dit beloof het, het sy seun uit die dood uit opgestaan. Nou kan jy dink, dit moes daarom baie onmoontlik geklink het, toe hy dit beloof het. Net soos wat dit vir die Israeliete
onmoontlik geklink het, dat hulle al daar die magtige volke van Kanaan sou oorwin. Maar omdat God het beloof het, kan elkeen dit glo. Josia in die Ou Testament, Jesus in die Nuwe Testament. Josia wys die moontlike aan en beërwe die land op grond van die belofte. Jesus wys die moontlikheid aan en vir ons beërwe hy die ewige lewe deur die ewige Kanaan in te gaan en maak vir ons daai pad oop, sodat ons hier nooit hoef te sit en te murmureer en te wonder waar is ons op pad, wat gaan met ons gebeur en waar gaan ons heen nie. Ons weet presies waar ons heen gaan, want is reeds afgehandel, dis reeds bewys. Sien u, God bly altyd dieselfde tot vandag toe, en die manier hoe hy werk ook in jou lewe, en daar nog niks verander nie. Jy kan hom maar rustig vertrou. En ook die kerk, wat bedreig word deur 'n magtige wêreld, kan maar weet, hy het beloof, hy sal ons bewaar. En hy het beloof, hy gaan weer kom om ons te kom haal en om vir ewig by hom te wees. En vir ewig saam met hom te heers. So staan die gelowige, die Christen, voor die skynbaar onmoontlike stryd teen 'n magtige wêreld vol reuse en listige magte. Maar ons sal bly staan, op die weg bly wandel, die weg van Jesus Christus. Want dit, broeder en suster, is die ewige weg en die enigste weg. Amen. Kom ons dank saam. Heer onsse God, ons loof en ons dankie dat u u woord vir ons gee, maar ook dat u u woord vir ons oopmaak sodat u Heilige Gees ons harte voed daardeur, en dat u woord ons oog vestig op Jesus Christus, ons leidsman en ons voleinder in die geloof. Ons bid, Here, dat u ons so saam met ons geliefdes op hierdie rusdag sal vergesel en ons sal seën ook met u teenwoordigheid, ook diegene wat eensaam en in beproeving is, met u wonderlike teenwoordigheid sal laaf en sal voed. Ons bid dat u ons die vreugde van die geloof sal gee en die blydskap van u heil. Ons bid hierdie dinge in ons Here Jesus se naam. Amen. Broeders en susters, ons sluit nou ons erediens af deur te antwoord op die prediking van die Here se woord. Ons antwoord met die sing van Psalm 33 en hierdie keer sing ons vers 10. Amen.
God en ontvang dan die seën van die Here. Die Here zal jou seën en jou behoed. Die Here zal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here zal sy aangesig oor jou verhef en aan jou sy vrede gee.